jaarblad van die Volksblad, Afrikaanse Bybel, 94ste jaar, in Bloemfontein. VS Vroue Rugby, C4, uitdagings, ten spuite. Bloemhofse Billiebroers, laat skal kreen op 735 kg. Jagersfontein, dorp kry hulle week nie water nie. Regering het ons vergeet na die ramp. Springbok en Grieke legende, Joggie, sterf. Voorblad van die burger, taxi bloedspoor. 456.000 leerlinge verhinder om by hulle skole uit te kom. Winkels geplunder in Mfuleni, Kokoletu, Nyanga en Kayelicha. Bokgroep vir wereldbeker, wie gaan bly en wie gaan ry? Afrigter wat speler boks moet verduidelik. Joggie Viljoen, wat 78 jaar oud was, gewese Springbok skramskakel en lid van die beroemde Grieke span wat die Karibeker in 1970 gewen het, is oorlede. Sy seun Albert se Joggie en sy vrou Dorothy het in die Louis Dab aftreehoord in Kabega Park te Berg gewoon. Hy het onlangs 'n beenoperasie ondergaan en die vermoede is dat hy 'n ontsteking opgedoen het. Hy was nog van jaar saam met Albert en die ander seun, Joggie Junior, ook 'n oud Springbok in die Kaap waar Joggie Junior in Nieu-Seeland woon. Sy seun Jory vir die All Blacks 120 span in die 120 wêreldbeker toernooi gespeel het. Jory het soos sy pa en oupa ook as skramskakel. Albert het ook aan amper 50 wedstryde vir die OPA agter die oond diens gedoen. Benewens Albert en Joggie Junior laat hy ook ander kinders en stiefkinders agter, naamlik Jack, Christine, Kate, Natasha, Bjorn en Justin, as ook 12 kleinkinders en 2 agterkleinkinders agter. Baie sterkte vir Joggie Viljoen se familie wat agterbly. Met die slukramp van 11 September verlede jaar, nog vars in hulle geheue, sit die inwoners van Jagersfontein alomtrent 'n week sonder water. Hulle het alle vertroue in die Kopanong munisipaliteit verloor, soos die Frederik Wilson, 'n inwoner. Dis die armes, die gestremdes en bejaarders wat die swaarste kry. Byna 'n jaar na die ramp het die regering van ons vergeet. Dis nou al so wat 'n week dat die krane weer droog is en stikkende kleppe. Almal loop met waterkanne na die JoJo tanks op die dorp. Die uitnodiging aan Iran se president om die BRICS-beraad by te woon is nie 'n aanduiding dat Suid-Afrika by 'n anti-westerse magsblok betrokke wil raak nie. Dr. Naledi Pandor, minister vir internasionale betrekkinge en samewerkinge, het gister op 'n virtuele media-konferensie gesê 'n uitnodiging aan die beraad wat op 22 tot 24 Augustus in Sandton gehou word, is aan president Ibrahim Raisi van Iran gestuur. Ten spuite van die uitdagings wat die Vrystaatse vroue rugbyspan in die eindstryd van die interprovinsiale reeks sy eerste liga ondervind het, het hulle deurgedruk en uiteindelik geseëvier. Soos sê Anton Smit, die span se hoofafrigter, waar die Vrystaaters die SVD Eagles, die verdedigende kampioenspan, saterdag geklop het. Hulle het die oorwinning op hulle tuisveld die Toyota Stadion in Bloemfontein met 20-19 beklink. Die Vrystaat moes sonder 5 spelers staartbom wat die seisoen gereelde lede van die span was. Die Vrystaat het die seisoen onoorwonne afgesluit en 'n paar groot seëgis in die ligas behaal. Hulle het onder meer die Pumas met 135-0 en die Griffins met 113-0 verneder. Die span staan nou 'n kans om volgende jaar in die Premierliga mee te ding as hulle later van dese maand die promosie-relegasie wedstryde wil wen. Hy sê ook verder, 4 spelers, Elisna Greef, Smangat Ladla, Sjandre Fousseau en Welmarie Fousseau, was nie vir die halfeindstryd en eindstryd beskikbaar nie, aangesien hulle na Hong Kong verhuis het. Simonei Ras was ook nie vir die eindstryd beskikbaar nie. Bernice Zippy Strydon, kaptein en business center, het tydens die wedstryd 'n duispierbesering opgedoen en Snemeltje, heel agter, 'n skouerbesering. Hulle het egter aanhou speel. Volgens Strydon was dit 'n groot en emosionele oorwinning vir die span. Baie geluk vir die Vrystaatse damespan wat gewen het. 'N bekende boere-egpaar van Wepener en 2 rekenmeesters van Bloemfontein wat op onder meer aanklagte van bedrog en geldwasery terecht staan, waarby byna 30 miljoen rand met die aankoop en verhuuring van koringplase betrokke is, se verhoor sal na verwagting volgende jaar in die streek of in Bloemfontein begin. Streeklandros Kolonekosi het Wolgen Victor
en sy vrou Maria, Christopher Surtees en Benjamin Vermeulen, albei rekenmeesters, se verhoor tot februari aanstaande jaar uitgestel. Die polisie het gister die name bekend gemaak van die paartjie wat in 'n gastehuis in Kwakwa vermoor is. Daniel Gatlisi Tlabedi en Sogefatso Matombeni is Sondag in die vroeë oggendure in 'n plasbloed in die Matombeni in die Teken nedersetting doodgevind. Hulle het talle skietwonde gehad. Ouwe Makomopirin, polisiewoordvoerder, sê die lijkskouing is gister gehou. Na die gewelddadige studentebetogings verlede Woensdag op die Universiteit van die Vrystaat, die drie kampusse, is die situasie volgens die universiteit nou kalmer. Lokia Louder, IV-woordvoerder, het gister by navraag aan die Volksblad gesê, daar was sedert donderdag nog geen verdere voorvalle van ontwrigting in Bloemfontein en die Suid en Kwakwa kampusse nie. Kontakonderrig het soos beplan, gister op die kampusse hervat na die akademiese program van Woensdag af, so ver moontlik online aangebied is. Steve Bothwick, africhter van Engelandse rugbyspan, het gister goeie nuus vir drie veterane gehad. Ben Youngs, Dan Cole en Courtney Laws is in die Engelandse wereldbekergroep ingesluit en sal eersdag in Frankryk in hulle vierde wereldbeker toernooi speel. Daar was minder goeie nuus vir die center, Harry Sluit en agste man, Alex Dombrand. Hulle het nie pal gehaal nie en sal thuis bly. Die veteraan slot Brodie Retallick is in die Nieu-Zeelandse groep vir die wereldbeker toernooi ingesluit, al het hy die afgelopen naweek 'n besering teen die Wallabies opgedoen. Retallick, wat al in 103 toetse gespeel het, het sy knie in die eerste helfte van Saterdag sy toets in Dunedin beseer. Die All Black africhter Ian Foster sê Retallick sal dalk eers oor 6 weke weer kan speel. Dit beteken dat Retallick waarskynlik eers in die All Blacks sy tweede groep wedstryd op 15 September teen Namibia en Toulouse in aksie sal wees. Nou gaan ons oor na skole rugby wat die naweek plaasgevind het. Die eerste rugby spanne van die hoërskole, Jim Fossee en Figart Park, sal Saterdag sake uitspook in die eindstryd van die Vrystaat Liga. Die kragmeting vind om 14:10 op die hoërskool President Steyn se veld plaas. JE wat verlede jaar die liga gewen het, het Landboudal die afgelope Saterdag in 1/2 eindstryd met 39-13 geklop. In die ander half eindstryd het Figies 8-3 ingeruig en Sentraal met 50-0 pakslag gegee. Die slot Jakob Groblaar, wat van jaar vir die SA skolespan diens doen, het 'n driekuns aan drie gedruk. In die Griffins Liga het verlede jaar se kampioen, Trio, sy rieme Saterdag in die halfinstryd styf geloop. Bethlehem Voortrekker het Trio naalskraap met 27-24 geklop. Die Trekkers kom Saterdag in die eindstryd in Welkom teen Welkom Gymnasium te staan. Gimmies het 9-3 gedruk en Witteberg in die ander half eindstryd oortuigend met 58-17 verslaan. Staatpresident Swart van Brandfort het Saint Saterdag met 43-33 in die een half eindstryd geklop. Die span van Brandfort kom Saterdag om 1300 uur in die eindstryd teen Zastron ook op president Steyn se veld te staan. Makazole Mapimpi of Kynan Moody, Grant Williams of eerder Jaden Hendrikse, en met hoeveel besete spelers gaan daar in die Springbokke sy wêreldgroep gewaag word? Dit is die vraag wat vanmiddag beantwoord sal word, wanneer die Springbok africhter Jacques Nienaber sy groep van 33 spelers aanwys vir die vierjaarlikse hoogtepunt op die rugby kalender. Daar kan tot 25 spelers, wat 4 jaar gelede in Japan uit die Web Ellis beker gedrink het, in die groep ingesluit word. Hoewel die kaptein Siya Kolisi en die loskakel Andre Pollard weens beserings nog nie van jaar vir die bokke gespeel het nie, sal al by die groep hou in die hoop dat hulle gedurende die toernooi opdreef gaan kom. Die werklikheid het nog die lekkerbare ingesink nie, nadat Candice Lil die naweek die grootste prestasie van haar loopbaan in Skotland behaal het. Lil, wat 31 jaar oud is, het Sondag in Glentress Forest tweede met plus 50 sekondes in die bergfietsry se marathonwedren oor 96,5 km geëindig. Die Oostenryker Mona Mitterhalter het die wedren in 5 uur, 7 minute en 50 sekondes gewen. Advertensie van Netwerk 24, teken in vir R119 per maand en kry verskeie tydskrifte en koerante.
Advertensie van Bloemkiel vir jou is welkom om vir Dian of Susan by 082-390-3339 te kontak. Hulle sal jou voertuig se registrasie namens jou behartig. Ons weerbrug vir die streek, Pretoria 624, Johannesburg 422, Vereniging 022, Sasselburg 022, Kroonstad 123, Welkom 225, Bethlehem -322, Harrismith -322, Vicksburg -222, Bloemfontein 123, Fourierismith -223, Mthatha 926, Barkley Oos 119, Alawal Noord -122, Koelsberg 322, De Aar 523, Victoria Wes 421, Prieska 426, Posmasburg 326, Kuruman 225, Appington 429, Mbombela 1025, Messina 1225, Springbok 1022, Calvinia 620, Sutherland -319, Kaapstad 12 en 15, George 10 en 15, Beaufort Wes 11 21, Oudtshoorn 8 19, Baganda 10 17, Craddock 7 22, Rafrenet 7 22, Oos London 13 en 23, Durban 14 26, Ladysmith 1 en 25 grade Celsius. Ons sakenies vir die dag: die rand verhandel teen R18.73 teenoor die Amerikaanse dollar. 'N pond kos R23.92, 'n euro kos R20.60. Die prys van goud is $1,935 per fyn ons. Die prys van Brent olie is $85.59 per vat. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'N aangename dag vir julle.